Sister Pienaar, dames en heren. Dolf van die kerk het 2 dagen voor Chris Barnard se dood met hom oor die lewe gesels. En hulle het besluit, soos die einde nader, 1 woord staan voorop: verwondering. In my 81ste levensjaar staan ek vanavond hier voor die in verwondering. In verwondering oor die Afrikaanse taal, die onmeetbare hoogtes wat die taal bereik het in die letterkunde, die digkuns, die akademie en die beroepswereld. Ek het die voorreg gehad om in die taal gebore te word, groot te word, skool en universiteit toe te gaan. In die praktyk het ek die taal gebruik en uiteindelik as regter my uitsprake daarin geskryf en gelewer. Ek is in 'n staat van verwondering dat die kleurpaneel in 'n jaar waar daar uitsonderlike boeke in Afrikaans die lig gesien het, my met die gesaghebbende U.J. de Wietprys bekroon het. Verwondering, onbegrip, dankbaarheid. Wie is ek? Het ek as tweedejaars student op Fuk luid gevra aan die eerstejaars wat in rye in die toosjes saamgestaan het gedurende die ontgroening. Nooit het ek kon droom dat ek 62 jaar later by die universiteit op 'n glansgeleentheid sal verduidelik wie ek is. Die skuilnaamse tyd is verby. Dit sou oneerbiedig en ondankbaar teenoor die keuringspaneel en die universiteit van Johannesburg wees om nie vanaand hier te, ek wou sê staan, maar nou sit ek. Hoe kan ek u bedank en u oortuig van my waardering vir hierdie aand, vir die eer wat u my aandoen? Ek spartel nog. Voor ek met die skrywery begin het, het ek gereken, dit gaan wees soos om met dorosse te speel, of vir Sannie Kutsie te leer kleiosse maak. Toe ek agter my rekenaar sit, het die gestoei begin om woorde in die hok te slaan. Sinne soos 'n span langhoring Afrikaner osse ingespan te kry. Toe het die gedagte weer vaag weg in my kop opgekom dat my span osse op die skou met 'n prys gaan wegstap en ek huis toe sal gaan met 'n resept op my bord. Nou, na die aankondiging dat my boek met die U.J. de Wietprys bekroon is, en hy selfe kalf uit die hok gespring, die bul het oor die heining gespring tussen die verse in en die osse staan verslaan. Die skuilnaam, my pa se voorname, my ma se van. Die media mense wou weet, waarom die skuilnaam? Ek antwoord, wat's in 'n naam? Dis die vraag. Lodewyk G. Du Plessis, alias Andries Buys, en Daniel Jacobus van der Walt, ons 2, ek bedoel 3, dra swaar aan ons name. Dankie, Dani, Daan, advokaat van der Walt, Klingas, oom Daan, die vark van Eystervarkfontein. U weet nou precies wie Daan is, of nie is nie. En as alles voorspoedig gaan, het Daan binnenkort nog 'n naam.
oupa. Sy swart oog, klein Dani is op pad. Oupa se aapstert. Nou, wie is die ander kerel? Die ander is julle. Rilke sê, 'n mens moet baie ondervinding van die lewe opdoen, voor jy kan hoop om dalk 'n goeie sin te skryf. Een van die dinge wat ek onthou wat hy opnoem, is, jy moes by die dooies gesit het, in 'n kamer met 'n oop venster. Hoe kom die gebruiker van woorde by die oop venster uit, indien ooit? Ek noem vir u drie dinge wat 'n rol gespeel het in my bewuswording van die wonder van stories en die krag van die woord. Toe ek so 14, 15 jaar oud was, en in standaard 8, dit was in 1953, toe het my Latijn onderwijzer ons te kwartaal lang Afrikaans gegeven. Die voorgeskrewe boek was Die Grensloose van W.A. de Klerk. Met die boek het my Latijn onderwijzer in een skoolkwartaal my oë oopgemaak vir die wye wêreld van die woord en van die storie. Ek was nog baie jonk, maar ek het al van die liefde geweet. In graad 1 was ek smoor verlief op 'n swart haar nooi. Nooit 'n woord met haar gepraat. Ek kan nie eens haar naam onthou nie. Haar van was Schlossberg, die dogter van die Joodse meelenaar op ons dorp. Ja, allemaal het daai daar nog na die Afrikaanse skool toe gegaan. Ek neig nog steeds die vreemde in. Eers 'n Jood en vir die laaste 20 jaar 'n Chinees. Ek swem nog altyd stroom op. My geld is nog altyd op die buitepaard. Die goue reel by die skep van literêre fiksie het ek geleer is, alle idees moet storie word. Geen idee word net aangeplak. En wat doen ek? Ek probeer in my boek van stories 'n idee maak. Om vanavond hier voor u te staan, moet ek ook lopend iets reg doen, reg gedoen het met my stories. Daan se story is jare gelede gebore in my tandarts se wagkamer, waar ek 'n ou oom se brief aan 'n tydskrif se troostante gelees het. Hy vertel dat hy na aandjie uit saam met sy vriendin in haar woonstel gaan koffie drink. Toe hy uit die latrine kom, sit sy nakens op die rusbank. Wat, vra hy die troostante, wat is fout met die vrou? Dieselfde aand, by 'n geselligheid, vertel ek die story vir die manne op die braaivleisvuur. Een van hulle sê, hoe dan so? 'N man is mos nie 'n klip nie. Hoe langer ek daarna oor die komiese in die ou man se probleem gedink het, hoe meer het ek die tragiese kant begin insien. Was die ou man dalk gay? En of is daar dalk iets fundamenteels verkeerd met die samelewing se opvatting oor die seksdaad? Die tweede ding wat my gehelp het, was die regspraktyk. Die groot Engelse regsgeleerde, wat ek vroeg in my professie ontdek het, Lord Denning, het 'n boek geskryf met die titel The Discipline of the Law. Hoofstuk 1, Command of Language. Paragraaf 1, The Tools of the Trade. Hy val direk met die deur in die huis. To succeed in the profession of law, you must seek to cultivate command of language.
Words are the lawyer's tools of trade. When you are called upon to address a judge, it is your words that count most. It is by them that you will hope to persuade the judge of the rightness of your cause. Laar af op dieselfde bladsy waarskei teen opgeblaaste taal. Effektiwiteit vereis woorde wat eenvoudig is en duidelik. So maklik. Ten slotte sê die Britse Lord, moet jy aanhoudend jou taalgebruik oefen. Hy praat uit eie ondervinding. I took infinite pains in the writing of an opinion. I crossed out sentence after sentence. I wrote them again and again. Ek het diep pad met die daal van Daan van der Walt geloop. Ek het ophou tel hoeveel maal ek die boek oorgeskryf het. Vooral die eerste hoofstuk. Vooral die eerste drie sinne in die eerste hoofstuk. En die laaste sin in die boek. Vra Lauze, en hy sal sekerlik vir u sê, maklik 10.000 maal. Na al die oorskrywerij het ek die debietskrywer myself afgevra, is alles wat ons skryf nie maar net echo's van stories wat ons vroeger gehoor en oor gedroom het nie. My derde bewuswording is as volg. In sy laaste brief skryf Daan dat hoe ouer hy word, hoe makliker huil hy. Een goed geskrewe sin beweeg hom tot trane. Oor een herfstblaar op die grond huil hy skaamteloos. In die nabetrachting achter in die boek skryf ek die verwysing na die herfstblaar is geïnspireerd deur een gedig van P.W. Buys in sy bundel van sigbare en onsigbare dinge. Die bundel was sy derde en is op sy 75ste verjaardag bekendgestel. Een jaar later is hy oorlede. T.T. Kloete het ergens in een onderhoud gesê dat P.W. Buys nie die erkenning kry wat hy verdien nie. P.W., Pieter Willem, my broer, sy fijn aanvoeling vir en keurig gebruik van die korrekte woord was vir my van jongs af 'n inspirasie. Ek wil graag vir u die gediggie oor die herfstblaad voorlees. Een somer lank het hy teen stormgeweld van wind en reen vas aan die tak geblei. April maand, in die najaar al, het net een roering in die lug om sagies aarde toe laat val. My dank en innige waardering gaan aan die keurpaneel wat my boek waardig geag het vir die gesaghebbende IG debietprys waarmee dit bekroon is. Ek noem die keurpaneel by die naam Frederik Jebota, Dr. Karen de Wet, Dr. Amanda Laurens, Dr. Johan Meiberg, Professor Andries Olifant, Professor Marleen Tina. My dank gaan ook aan Marleen van Niekerk en Willem Anker wat my geduldig begelei en inspireer het by die skryf van die boek. Frederik de Jager vir sy raad en bystand by die finale afronding van die manuskrip voor publikasie. Professor Jan Botha, sy vrou Louise en ons seun Ferdinand vir hulle betrokkenheid by die boek. My medestudente, Andries Besuidnout, Arie Kalmer, Piet Oosthuizen vir hul kommentaar. By Tafelberg was het 'n plesier om met Solet Swanepoel, Etienne Bloemhof en die hele span by NB Uitgewers saam te werk. Baie dankie Dr. Karen de Wet
Annemarie van Tonner en Tara Kok vir die reëlings om my en Twan vanavond hier te kry. Aan my gaste, dankie dat julle hierdie heerlike geleentheid saam met my vier. En dan vir hom wat vir my boeke bring om te lees. Thank you, Twan, that you have almost always cheerfully and patiently listened to my gripes and frustrations, for all the good suggestions, for your unfailing support and assurance that if I write what I like, there will be a reader who will read it and enjoy it. And when I wavered, you always cautioned, the book must be published. Thanks to you, Twan, it was. It bears a crown. Ek was 42 jaar in die regsberoep. In 2003 het ek afgetree. Sedertdien was ek 'n geseënde mens. Ek het gereis, ek het gelees, en ek het die dag van Daan van der Walt geskryf. Die bekroning van my boek met die IJ de Beek prys het het vir my dubbel en dwars die moeite werd gemaak om na 16 jaar vanaand vir die heel eerste keer hier by die Universiteit van Johannesburg weer in die openbaar op te tree. Baie dankie.